Goeiemorgen, broeders en sisters, baie welkom bij de eredienst vanmorgen. Ik lees net voor ons die afkondigings voor. Collectes onder die eredienst sal gaan vir barmhartigheid en bij die deure vir Reddersburg Kinderhuis. Volgende sondagse collectes bij die deure sal dan DV gaan vir die GKSA Assistentasiefonds. Daar sal weer vanavond eredienst wees om 6:00 soos oudergewoonte. En daar sal nie thee of koffie geskink word na afloop van die eredienst nie. Dus niet als gevolg van load shedding nie, maar als gevolg van die vakantie. Baie dankie. Broeders en susters, kom ons bely ons afhanklikheid van die Here met die sing van Psalm 25. Eerste vers en daarna kyk ons hoe die Here ons groet met sy seën en dan sing ons tot sy lof, Psalm 145 vers 12 en 10. Ok, 1, 12 en 10. En vrede word aan jou ryklik geskenk van God ons Vader en van Christus Jesus ons Here in gemeenskap met die Heilige Gees. Amen. Vanoggend ons geloof in die drie enige God in die hand van die geloofsbelijdenis van Nisia. Ek glo in God die Vader, ek glo in een God, die almagtige Vader, die skepper van hemel en aarde, van alle sigbare en onsigbare dinge. En in een Here Jesus Christus, die enige gebore Seun van God, voor al die eeuwen uit die Vader gebore. Hy is God uit God, lig uit lig, ware God uit ware God, gebore nie gemaak nie, een in wese met die Vader.
deur wie alles tot stand gekom het. Hy ter wille van ons mense en ons zaligheid het die hemel neergedaal en het deur die Heilige Gees uit die maagd Maria vlees geword. Hy het mens geword. Onder Pontius Pilatus is hy vir ons gekruisig. Hy het gelei en is begrawe. Op die derde dag het hy volgens die skrifte opgestaan en hy het na die hemel opgevaar. Hy sit aan die regterhand van die Vader en hy sal met heerlikheid terugkom om die lewendes en die dooies te oordeel. Aan sy koningskap sal daar geen einde wees nie. Ons glo in die Heilige Gees wat Here is en lewend maak. Hy gaan van die Vader en die Seun uit en hy word saam met die Vader en die Seun aanbid en verheerlik. Hy het deur die profete gespreek. Ons glo aan een heilige algemene en apostoliese kerk. Ons bely een doop tot vergifnis van die sondes. Ons verwag die opstanding van die dooies en die lewe van die toekomstige bedeling. Amen. By wyse van afwisseling lees ons vanoggend 'n gedeelte wat belangrik, baie belangrike psalm is in die toepassing van die Here se 10 gebooie in die Ou Testament. En dit is psalm 15. Daarna sing ons psalm 9 vers 12 en 14 en dan bid ons saam. Psalm van Dawid, wie het die reg om in u woonplek te kom, Here? Wie mag op u heilige berg vertoef? Hy wat onberispelik wandel en doen wat reg is, wat met sy hele hart die waarheid praat, nie kwaad praat nie, sy medemens nie kwaad aandoen nie en niemand beledig nie. Hy wat die verag wat deur God verwerp is, maar almal eer wat die Here dien. Wat sy woord hou, selfs tot sy eie skare. Sy geld nie op rente uitleen nie en hom nie laat omkoop om die onskuldige tekort te doen nie. Wie hom hieraan hou, sal nooit wankel nie. In die hemel is. Ons loof en dank U weer vanoggend dat ons saam kan vergader met U volk. U volk wat U vergader vir U naam. Deur U seun Jesus Christus, deur die werk van U woord en die Heilige Gees. Ons dankie vir die goddelike woord en dat alles wat hier in die erediens gebeur, dat ons altyd daarna kan strewe om dit uit die woord te doen. En lyn daarmee te praat en te preek en te sing en te bid. Dankie dat ons gegroet kan word
met die eie woorde aan die begin van die eredienst. Dankie vir die genade en die vrede wat u oor ons uitspreek. Dat u dit vir ons in Jesus Christus of deur Jesus bewerk het en dat ons as versoende mense, versoende gelowiges voor u mag kom. Met vrymoedigheid in die eredienst om u te besing en te aanbid. Maar ook leer u ons dat ons ook nog dageliks tot sonde geneig is, dat die boosheid ons ook nog aankleef. Ja, dat U ons wel verlos het van die slavernij van die sonde, maar die sterk geneigdheid en die trekkracht van die sonde is nog so sterk, dat ons in hierdie lewe nog telke male in ellendigheid voor U verkeer om ons sondes te bely. Telke male nog uit te roep, ek ellendige mens, wie sal my verlos van hierdie lichaam van die sonde? Ons dankie dat al struikel ons nog dikwels, dat ons daaraan vast mag glo, dat ons die ewige lewe in Jesus het, en dat u en u seun deur die krag van die Gees nie sal toelaat, dat een van u uitverkorenes uit u hand geruk word nie. Seën daarom vanoggend die woord oor die aarde, ook in ons land, onder ons mense. Laat het uitgaan, Here, en laat het doen waartoe u dit stuur, sodat u volk, u uitverkorenes vergader mag word in die gemeenskap van die kerk. En wil u ook die vestings van die bose, die ijle en geheime en haatlike planne en beraadslagingen van die donker magte, dit ook verijdel en vernietig. En u koninkryk sal dat kom, waarin u alles en allemaal sal wees, en waarin u kinders die regverdig is sal skitter, soos die helder lig van die son en van die middag. Gee ons dan ook nou krag en vrymoedigheid om die woord te verkondig, en ook ontvanklike harte, sodat dit ook by ons goeie saad sal wees wat op goeie grond mag val en die vrug sal voortbring. Ons vra dit in Christus se naam. Amen. Kom ons sing Psalm 108 verse 3 en 4. Thank you.
lees dan ook, soos ons hier gesing het, van Filistia, die Filistyne, en die Here se volk en die Here se vyande. Lees Rigters 13. Israëlieten het weer gedoen wat verkeerd is in die oë van die Here, en hy het hulle 40 jaar lang oorgegee in die mag van die Filistyne. Daar was een man uit Sora, uit die stam van Dan. Sy naam was Manoach. Sy vrou was kinderloos. Die engel van die Here het aan haar verskyn en vir haar gesê, jy is nou kinderloos, maar jy sal swanger word en 'n seun in die wêreld bring. Jy moet jouself goed oppas en nie wyn of bier drink nie, en ook nie iets onreins eet nie. Trouwens, jy is reeds swanger, en jy sal 'n seun in die wêreld bring. Sy hare mag nie geskeer word nie, want die kind sal van sy geboorte af aan God gewy wees. Hy sal die Israeliete begin red uit die mag van die Filistyne. Die vrou het toe vir haar man gaan sê, daar het een man van God by my gekom. Hy het gelyk soos 'n engel van God, een man met gesag. Ek het hom nie gevra waar vandaan hy kom nie, en hy het my nie gesê wat sy naam is nie. Hy het vir my gesê, kyk, jy is swanger, en sal 'n seun in die wêreld bring. Jy mag voortaan nie wyn of bier drink nie, en ook nie enige iets onreins eet nie, want die kind sal van sy geboorte af tot met sy dood aan God gewy wees. Toe het Manoach tot die Here gebid, Here, laat die man van God vir wie u gestuur het, asseblief weer na ons toe kom, dat hy ons kan leer wat ons moet doen met die kind wat gebore sal word. God het Manoach se gebed verhoor en die engel van God het weer na die vrou toe gekom. Sy het in die veld gesit, en haar man Manoach was nie by haar nie. Toe haar hart op sy gou, sê vir haar man, die man wat nou die dag na my toe gekom het, het weer aan my verskyn. Manoach is toe dadelijk agter sy vrou aan. Hy het by die man gekom en vir hom gevra, is u die man wat met my vrou gepraat het? Die man het geantwoord, ja, ek is. Manoach het vir hom gevra, wanneer u belofte waar word, hoe moet die kind hom dan gedra en wat moet hy doen? Engel van die Here het vir Manoach geantwoord, jou vrou moet alles doen wat ek vir haar gesê het. Sy mag nie die opbrengs van 'n wingerdstok eet nie, en sy mag nie wyn of bier drink nie. Sy mag ook nie iets onreins eet nie, sy moet alles doen wat ek vir haar gesê het. Toe sê Manoach vir die engel van die Here, wag tog 'n rukkie, dan maak ons vir u 'n bokkie gaar. Die engel van die Here sê toe vir Manoach, al laat jy my 'n rukkie wag, sal ek nie jou kos eet nie. Maar as jy 'n brandoffer wil bring, moet jy dit vir die Here bring. Manoach het nie besef dat dit die engel van die Here is nie. En toe sê Manoach vir die engel, wat is u naam? Wanneer u belofte waar word, wil ons aan u eer betoon. Hy het vir Manoach geantwoord, waarom vra jy my naam? Dit is te wonderlik om uit te spreek. Toe vat Manoach die bokkie en hy sit dit saam met graanoffer op 'n klip as offer vir die Here. Terwyl Manoach en sy vrou staan en kyk, het die Here 'n wonder laat gebeur. Vlam het van die altaar af opgegaan hemel toe, en die engel van die Here het in die altaar vlam opgestyg. Manoach en sy vrou het dit gesien en hulle het platgeval op die grond. Engel van die Here het nie weer aan Manoach en sy vrou verskyn nie, maar Manoach het besef dat dit die engel van die Here was. Toe sê Manoach vir sy vrou, ons gaan beslis sterf, want ons het God gesien. Maar sy sê vir haar man,
As die Here ons wou doodmaak, sou hy nie die brandoffer en graanoffer van ons aangeneem het nie. Hy sou ons ook nie hierdie wonderlike ding laat sien het en ons vandag hierdie nuus meegedeel het. Die vrou het 'n seun in die wêreld gebring en sy het hom Samson genoem. Die kind het groot geword en die Here het hom geseën. Die gees van die Here het hom in Magane dan tussen Sora en Estaol begin lei. Teksgedeelte is vers 5. Trouwens, jy is reeds swanger en jy sal 'n seun in die wêreld bring. Sy hare mag nie geskeer word nie, want die kind sal van sy geboorte af aan God gewy wees. Hy sal die Israeliete begin red uit die mag van die Filistyne. Rigters 13, geliefde broeders en susters en kinders, is een van die min gedeeltes in die Bybel waar die Here verlossing gereed maak sonder dat sy volk daarvoor gevra het. As dit van hulle afgehang het, sou daar eintlik niks gebeur het. Ooral in die Bybel, veral in die Psalms, lees ons telke male hoe die digter uit sy benoudheid en sy nood en sy angs na die Here roep. En dan het die Here gehoor en geantwoord en die digter gered. Soos in Psalm 34, ek het in my gebed die Here gesoek. Hy het my in antwoord op my nood geskry uit al my vrees gered. Maar nou opvallend hier, is daar geen geroep nie. En dit is dan ons thema vir oggend, die Here kan en wil die wat by hoop verby is, verlos. Eerstens kyk ons dan na wanneer die Here se volk nie meer roep nie. Vers 1 van Rigters 13 hak eintlik aan by Rigters 10. En daar lees mense 'n bietjie meer wat die Israeliete gedoen het. Daar staan hulle in vers 6 hulle die Baals en die Astartes en die gode van Sidon vereer. En ook die van die Arameërs, die Moabiete, die Ammoniete en die Filistyne. Hulle was ontrou aan die Here. Hulle het hom nie gedien nie. Toe het die Here kwaad geword vir die Israeliete en hulle oorgegee in die mag van die Filistyne en die Ammoniete. Die Here het begin om verlossing te bewerk vir sy volk teen die Ammoniete. En dit word beskryf in Rigters 11 en 12. En dan nou van Rigters 13, die laaste rigter, waarvan hier geskrywe word, tot by hoofstuk 18, dan hoe die Here begin het om sy volk ook uit die mag van die Filistyne te verlos. As mens byvoorbeeld na Rigters 1 en 2 ook lees wat 'n inleiding tot die hele boek Rigters is, sien 'n mens baie hierdie ding wat ek selfs eendag by 'n makelaar gehoor het, as hy nou aan sy kliënte hierdie polisse verkoop, dan word hierdie makelaars nou sekere dinge geleer. Dit is gewoonlik dat die pa of die een persoon, sê nou maar as die oupa, hy het hard gewerk en swaar gekry en hom uit die ellende uitgewerk. En toe gaan hy nou daarom met sy seun beter.
Maar van sy seun af is het eindelijk maar weer afdraande pad. Totdat het bij die kleinkinders kom. En dan het hulle ook alles waarvoor die oupa so hard gewerk het, het hulle tot niet laat gaan. Maar in die geloof gaan het ook so, en hier sê dit dat lees in Rigters 1 en 2. Die mense wat die wonders van die Here gesien het, met hulle eie oë en ore, van hulle wat in die land gaan bly het, hulle het nog die Here gedien. Maar toe kom die volgende geslag, en die volgende geslag, die tweede en die derde geslag, hulle het al slaper begin raak. Totdat hulle so afgewyk het van wat hulle grootouers hulle geleer het, dat hulle selfs afgode begin dien. En dis ook iets wat een mens moet raak sien. Hoe die ware godsdienst kan vervlou en verdun en achteruit gaan van geslag tot geslag. Genadiglik waarskie die Here ons ook hieroor. En dit is basis die patroon wat die hele boek Rigters aan ons voorhou. En hier sit ons dan nou weer met die klomp met die Here se eie volk wat doen wat verkeerd is in die oë van die Here. Hulle dien afgode. Eerste gebod is altyd die een wat in die slag bly. Dan gee die Here hulle oor in die mag van die Filistyne 40 jaar lang. En dan val het ons op dat in hierdie tyd wat hulle in die mag van die Filistyne oorgegee is, dat hulle glad nie meer tot die Here om hulp roep nie. Hulle probeer selfs, soos wat die Israeliete met Moses gedoen het. Hulle probeer selfs met die rigter wat die Here vir hulle gee, namelijk Samson, as hulle oordeel dat hy die oorsaak is, die verlosser wat die Here vir hulle gestuur het, dat hy die oorsaak is van slegte verhoudinge tussen die Filistyne en die Here se volk, dan lees ons net in Rigters 15 hoe hulle gegaan het en hom gebind het en aan die Filistyne oorgelewe. Want hulle wil nie slegte verhoudinge met die Filistyne hê. So het hulle al aangepas in hierdie situasie van verknegting. Dat hulle selfs, net soos met Jesus, die verlosser wat vir hulle gestuur word, wil hulle nie hê nie, hulle sien hom as 'n moeilikheidmaker en hulle gee hom oor in die hande van die vyand. Die Here se volk hier het met hulle afgode diens gewoond geraak aan die oorheersing deur die Filistyne. En hulle het nie meer na die vryheid gesmag wat die Here vir sy volk bestem het nie. Verkneg, volkome gedomineer, met 'n lae moraal, sonder hoop dat daar meer vir hulle verlossing is. So is al hulle hoop uitgedoof. En so sien ons eintlik weer hier hoe mense kan agteruit gaan in die geloof. Dit is amper soos 'n huwelik. Laat my nog al daaraan dink. 'N huwelik kan ook agteruit gaan as jy nie oplet. Dit gaan mos in die Bybel daaroor, dat die verhouding tussen die Here en sy volk met die huwelik uitgebeeld word, nie waar. En iets van hierdie agteruitgang sien ons ook by Manoach en sy vrou. Die ding wat ons opval by Manoach en sy vrou, is hoe onopmerksam hulle geraak het in hulle geloofslewe. Soveel so, dat hierdie hele hoofstuk, wat eintlik
gaan oor die geboorte van hierdie wonderkind, word oorheers deur die worsteling tussen hierdie man en vrou oor die identiteit van die man wat nou aan hulle verskyn het. O arme Manoach het daarom aan die einde van die hoofstuk sy dinges afgeskrik toe hy sien met wie het hy regtig te doen. Maar die hele tyd het hy gedink, ach, hierdie is een man, dis een mens, dit kan een profeet wees, ja, een speciale profeet, maar verder as dit het hy nie gekom. En so was sy gedrag ook. Hy het om teenoor hierdie man gedra asof hy een mens is. Hy het om nie gedra in hierdie gedeelte teenoor hierdie boodskapper wat eintlik God is, in menslike gestalte. Het is duidelik dat hy dwars deur hierdie hele hoofstuk nie besef het met wie het hy werklik hier te doen. Sy arme vrou is om daarom so 'n bietjie 'n kortkoppie voor. Maar sy sukkel ook maar. En so sien ons hoe dit kan gebeur dat 'n mens kan in die geloof agteruit gaan. Jy kan al verder en verder weg van God af lewe. Jy kan naderhand maar 'n slaaf word van die sonde en jy kan jou selfs daarin aanpas. Sodat iemand wat vir jou die waarheid wil kom vertel, dat jy dit nie wil hoor nie. En dit is 'n wesenlike gevaar vir elke gelowige. En dit vra van elke gelowige deeglike selfondersoek. Hoe ons met die Here omgaan. Dit is ons eerste hoofpunt. Ons tweede hoofpunt gaan nou daaroor dat die Here uit sy eie, omdat hy goed is en omdat hy wil en nie omdat Israel so oulik was en Manoach so voortreffelik was nie. Inteendeel, dat hy besluit het om vir sy volk 'n verlosser gebore te laat word. Dis ons tweede hoofpunt. Here verlos sy volk wat afgesonderd moes wees. Hulle moes afgesonderd gewees het. Maar hulle was nie meer. Dit is een van die kenmerke, nie merkteken nie, die kenmerke van die kerk van die Here. Daar is vier van hulle. Apostoliese tyd, eenheid, algemeenheid en heiligheid. Van die Ou Testament af is dit duidelik, Exodus 19 vers 5 en 6, Deuteronomium 14 vers 1, die Here se volk is 'n heilige volk. Dit beteken dat die Here sy volk vir homself afgesonder het. Afgesonder het uit die heiden wêreld, om aan hulle die lewe te openbaar en hulle te ontruk van die dood af, afgesonder vir homself. En hier sien ons hoe die Here vir sy volk, wat hulle self ontheilig het, en in 'n situasie waar hulle nie eers meer vra vir verlossing, dat hy hulle nie oorgee aan die situasie. Hy los hulle nie in die situasie waarin hulle so goed aangepas het. Hy gee, omdat hy God is, en omdat hy weet dat die lewe alleen by hom is, gee hy, sonder dat hulle vra, gee hy vir hulle 'n verlosser. En daar is soveel in Simpson se lewe, wat ons by Jesus ook sien. Wie het nou ooit kon dink of gevra, dat die verlossing wat God in Christus Jesus gebring het vir die wêreld. As God dit nie gedoen het nie,
Dan zal die wereld nooit besef het wat het hulle werkelijk van God gemis. Want Paulus sê, die verlossing is een mysterie wat God geopenbaar het. Waar zelfs die heersers van die wereld niet aan kon denken of dit uitdink om zo'n so verlossing te brengen. God gee verlossing, bring verlossing oor wie hij is. Niet omdat die wereld daarvoor vraagt. Hier die verlossing wat God brengt is veel zeggen. In de eerste plek is het verlossing wat die Heere brengt zelfs voor mensen wat hij afgezonderd heeft en wat afgezonderd moest geleef het. En hier denken ons broeder en zuster, wat is die doop eindelijk? As dat die Heere ons voor onszelf afgesonder het uit die wereld. Wat is die nagmaal anders as het telkense optrede en bevestiging dat die Heere voor onszelf een heilige volk afsonder uit die wereld? En daarom moet ons hier bij ons, die A-punt, moet ons terugdenken. Uit hierdie feit dat ons kan weet, ek is gedoop, daarin is daar vertroosting en zekerheid wat die Heere vir ons bied. Maar daar is sinnetjie in die doopsformulier, ek hoor hom altyd weer. Daarom vermaan en verplig die sakrament van die doop ons weer tot een nieuwe gehoorzaamheid. Ons moet hier die enige God, Vader, Seun en Heilige Geest, in wie sy naam ons gedoop is, aanhaal en lief hê, vertrou en dien, en alles wat goed is, alleen van hom verwag. Denk daaraan, broeder en sister, die Heere sonder in die Bijbel sy volk al vir homself af voor hulle geboorte. Dit sê hy selfs van sy kerk, Psalm 139, u ken my, al my lewens daar in die boek opgeskryf, toe daar nog nie eens een daarvan was nie. Denk toch terug daaraan, broeder en sister, dat die Heere dit nie vergeet nie. Ek en jy mag dit vergeet. Maar daar die feit dat hy ons voor ons geboorte al afgesonder het vir homself, dit vergeet hy nooit. En dit wys hy in die gedeelte. Selfs al roep sy volk nie meer na hom nie, daai ding vergeet hy nooit. En ons moet dit onthou, en ons moet dit vir ons kinders leer. Ook vir hierdie jong lidmate, wat belydenis van geloof aflê en afgelê het, onder daai belofte, onder daar die water van die doop kom jy nooit uit. En jy kan ook nie maak soos wat mense in oorseese lande doen, om hulle self te laat ontdoop. Die Heere laat die mense wat hy vir homself afgesonder het, ter wille van die eer van sy naam, laat hy nie aan hulle self oor nie, al soek hulle nie meer verlossing. Tweede gedeelte van die verlossing, tweede kenmerk, is dat hier die verlossing wonderlik is. Heere bewerk een wonderlike verlossing, een wonderbare verlossing, vir die wat nie is meer daarna vraag nie. Dit sien ons, Simson is die enigste rigter van allemaal, en hy is die laaste rigter van die hele lot, wie sy geboorte deur God aangekondig word. En dit maak dit baie besonderlik en spesiaal. Dit laat ons denken aan die Nieuwe Testament. Johannes die Doper, sy geboorte is ook aangekondig. Jezus, sy geboorte is ook aangekondig. Die verlosser van die mensdom. God kondig die verlosser sy geboorte aan.
Verder sien ons die wonderlikheid van Godse werk, wat hier gebeur met die aankondiging. Eers sê die engel vir haar, jy, as jy hom daar mooi lees, sê hy, eers sê hy vir haar, jy is nou kinderloos, maar jy sal swanger word, en een seun in die wêreld bring. En dan sê hy vir haar, trouwens, jy is reeds swanger, en jy sal een seun in die wêreld bring. Verklaar is, wil dit so hê, dat die Here se woord, is een lewende woord. Sy woord is skepingsmagtig. Deur daardie woord wat die Here met haar gepraat het, het hy dit al bewerk, dat sy swanger geword het. Jy is alreeds swanger, sê hy. Sommige wil dit so verstaan, dat dit 'n profesie is, wat nog in vervulling moet gaan, en wat uitgespreek op, asof dit reeds gebeur. Maar ons kan dit ook so verstaan, dat dit deur die woord is, natuurlik nou nie so 'n wondergeboorte, soos Maria en Josef nie. Hierdie is nog steeds 'n geboorte, langs die gewone weg, van 'n ma en 'n pa, maar, dit is 'n geboorte, besonderlik, wat bewerk word, deur die woord van die Here. En dit maak het verder ook een wonder, is dat een vrou, wat nie een kind kon hê, geboorte gee aan die verlosser. Sien het in die Nuwe Testament ook so, Elisabeth, sy was ook onvrugbaar, oor die tyd van kinders. Maria, self, sy het swanger geraak nie deur Josef nie, maar deur die wonderbare werking van die Heilige Gees. So kan ons in die Ou Testamentale voorbeelde noem, Sara, wat al baie oud was, Hanna, en 1 Samuel, ook iemand wat nie kinders kon hê. En hoe die Here wat wonderlik handel, 'n verlosser in sulke omstandighede gebore laat word. En dit verkondig die een groot belangrike lyn wat die Ou Testament vir ons wil verkondig. Is dat God nuwe lewe uit hopelose, doodse omstandighede skep. Daardie groot waarheid is bevestig ook in die opwekking van Jesus uit die dood. Is daardie wonderbare krag wat ook selfs in die gelowiges se harte werk om 'n nuwe lewe te bring. Dit is soos lewe uit die dood. Want oneindig groter is die wonder van die koms van ons verlosser wat uit die maag Maria gebore is. Dis die tweede saak wat ons onder die tweede hoofpunt wil beklemtoon, die wonderlikheid van hierdie verlossing. In die geval van Jesus, het die engel gesê, want dit is hy wat sy volk van hulle sondes sal verlos. En so baie keer mis mense hierdie punt. Waarin bestaan die verlossing? Waarin bestaan die werklike kennis van die verlossing? Waar begin alles? Dit begin nie in die eerste plek, dat jy uit die hand van jou vyande verlos word. Dit begin nie daar nie, dit eindig daar. Dit begin alles, soos dat dit in Lukas 1 aangekondig is, deur die kennis van verlossing. Wat is die kennis van die verlossing? Dit is die vergifnis van ons sondes. En sien jy nou, broeder en suster, hoekom baie mense sommer maar so bo oor die evangelie trap? Want volgens menslike gedagte wil mense en dink hulle in hulle eie wysheid dat die verlossing kan ons nou nie daar begin nie. En dit is te onaantreklik ook vir die charismatiese kerke. Daarom wil hulle profesieë en duiwel uitdrywinge, wondergeneesings, want dit is nie waar die verlossing begin nie. Die verlossing begin by die menslik onaantreklike verkondiging
dat die Heere jou reinig van al jou zonden en jou skuldige gewete en die skuld en die straf van jou zondes en jou sy kind maak. Dit bestaan in daar die kennis. En mag dit toch so met ons wees, dat ons altijd die rechte koppeling soek by wat die Heere wil bewerk. En nie in die eerste plek sê, Heere, verwyder toch die oorheersers, verwyder toch hierdie vijande van my nie. Nee, is in die eerste plek, Heere, wees my genadig. Laat my toch nie aan myself oor. Vergewe toch al my sondes. Denk toch daaraan, dat die naam oor ons uitgeroep is. Ja, dan volg die reis. Die laaste instantie by die verlossing. Verlossing moet verandering bewerk. Sien hier so, wat was 'n Nasareer? 'N Nasareer, die nuwe vertaling gebruik nou nie eers die woord meer daar nie. 'N Nasareer was niks anders as 'n persoon wat afgesonder was vir die Here. Gewoonlik met Nasareerskap het daar die persoon een vrywillige besluit geneem om 'n Nasareer te word. En dan het hy gewilliglik, het hy gehou by sekere voorskrifte. En 'n Nasareer is amper soos 'n amsdraer, soos 'n ouderling, en 'n diaken, en 'n predikant, wat vir die gemeente van die Here moet voorlewe, hoe die gemeente van die Here moet leef. Nasareërs is mense wat gewoonlik verskyn het in tye waar mense se geestelike lewe laag gedaal het en waar hulle afgode gedien en van die Here afvallig geraak het. Dan het jy skielik hierdie mense gekry wat uitstaan, wat toegewyd aan God lewe, wat getrou bly, ten spuite van wat het vaart. In Amos hoofstuk 2 was die toestand van die Here se volk so vervalle, dat die mense, vir die mense wat Nasareer wou wees, gesê het, ach nee man, vergeet nou van jou Nasareerskap, vat hier vir jou 'n lekker dop man, drink so 'n paar doppe saam man, vergeet nou van hierdie ding van gesonder wees vir die Here en wat nie alles nie. Ja, dis wat hulle aan die mense gedoen het. Aan die mense wat getrou probeer bly het. En so is elke gelowige eintlik broeder en suster in die wêreld. Jy is deur die Here bedoel om uit te staan in 'n wêreld waar mense nie meer notisie wil neem van God nie. En lewe asof daar nie 'n God is nie. En asof daar nie 'n verlosser is nie. Dink aan die digter van Psalm 73. Wat is dit wat hom staande gehou het? In sy tyd, toe hy so swaar gekry het, en amper sy geloof wou opgee, en in sy denke soos 'n dier begin raak het, het hy gesien, die kerk kom nog by mekaar. Hier is nog mense wat getrou is. Hier is mense wat getrou bly vashou in die Here. En dit is een van die groot dinge wat hom laat dink het. Dis een van die groot dinge wat hom teruggetrek het na die Here toe. Dis daai getroues, daai paar, daai gemeentetjie van die Here God wat nie wil wegbeweeg van God en sy woord af. Dis die funksie van 'n Nasareer. Daar sit soveel simboliek hierin, dat hy byvoorbeeld nie sy hare mag geskeer het. Die simboliek daarvan het beteken dat hierdie persoon is so toegewyd aan die God van die lewe, dat hy sny nie sy hare nie. Want as jy jou hare gesny het, dit is hoe dit was, dan was dit 'n simbool daarvan dat jy rou, dat jy aan die ellende van die dood blootgestel was. En daar die hare wat nie geskeer is nie, is 'n simbool dat die Here God het hier die volk gevat
En hy het hulle ontruk uit die mag van die heidendom en die dood. En hy skenk aan hulle die lewe. Vir ons is lange hare nou nie. Nee, dit is nou nie vir ons een nice ding. Meeste mense met ponytails het ek nog nie gesien. Is vreselike Christen. Ja, is so paar van hulle wat nou probeer inwees met hulle ponytails. Paulus sê daarom ook, dit is onbetaamlik vir 'n man om lange hare te dra. Dit sê hy in 1 Korintiërs 14. Maar in daardie tyd was dit anders. Selfs mense wat hulle self afgesonder het vir die Here om oorlog te gaan voer, om die heilige oorlog van God te gaan voer, het nie hulle hare geskeer nie. Want hulle dink nie aan die dood nie. Hulle is mense wat die saak van die Here bevorder. Dit was 'n Nasareer. Alles van daardie Nasareer. Die feit dat hy nie sterk drank nie, staan nou wel bier. Maar dit beteken eintlik sterk drank. Alles daar het gesê, hierdie man bevorder die saak van God se koninkryk onder sy volk. En in slegte tye het sulke mense uitgestaan. Die Nasareers. En kyk nou net hier, hier is in Simson, of in Manoah hulle se tyd, is hier nie een mens, wat homself vrywillig verklaar, om 'n Nasareer te wees, nie so vervalle het dit geraak, dat die Here self, vir hulle een, moet laat gebore word, en dat hierdie klein seentjie van kleinsa, het sy ouers dit in hom inprent, jy is afgesonder van die Here. Jy is nie een heiden nie. Jy is nie sommer maar een hier jy nie. Jy is deel van Godse volk wat hy vir hom afgesonder het, wat bestem is daarvoor om in die vryheid te lewe wat die Here vir sy volk berei. En toe Simson daar op die skoot van Delilah lê en sy lewensgeheim aan haar bekend maak, toe het hy dit self nog onthou. Want sy ouers het dit deur die genade van God vir hom bly leer. Maar Simson was hierin nou nie 'n goeie voorbeeld. Hy het geweet wat is die doel van sy lewe. Maar hy was 'n woestaard. Die Here het vir hom geroer. Interessante woord wat hier gebruik staan, dat die Here het hom begin lei. Dit het my 'n bietjie swak uitgedruk. Toe Simson het 'n mooi lewe, 'n jongmens lewe gehad. Die Here het hom beskerm, hy het hom geseën. Simson het goeie ouerhuis, goeie omstandighede, te midde van spanning in die omgewing, het hy goeie opvoeding gehad. Maar toe hy groot genoeg was, het die Here die dinge vir hom begin ongemaklik maak. Hy het begin besef, hey, ek kan nou nie net hier sit en niks doen. Daai ding wat die Here met ons allemaal doen, as ons wil net gaan sit en niks doen en ons wil ons roeping oorgee en ons wil sê, ach, dan voel jy maar hier is 'n ding wat aan jou roer, wat vir jou sê, nee, jy het 'n taak, jy het 'n roeping. Dit is die Heilige Gees wat jou beweeg, wat jou daartoe dryf, wat die lewe selfs vir jou ongemaklik maak, sodat jy sal begin weer om jou taak uit te voer, wat die Here jou toe tot jou toe geroep het. Dan bereik 'n mens weer dinge wat jy selfs nooit in jou lewe in eie krag sou wou doen of gedink het jy sal doen nie. Dit is waarvoor die Nasareer 'n voorbeeld in die Here se volk was. Die Here wou en het weer so iemand verandering bewerk. En hoe bewerk hy vandag steeds in die verandering deur die Nasareer. Wie is nou by uitstek die een wat deur God afgesonder is vir homself? Sy eie seun. Ja, Jesus. Jesus was in die volste sin van die woord 'n Nasareer. As daar nou een man wat in hart en siel en lewe aan sy Vader toegewy was, was dit Jesus. Kyk die mense, hoe het hulle hom misverstaan. As hulle daar met 'n draagbaar, met 'n lijk op verbykom. Hy het nie
omdat hy die seun van God is, hy het nie gesê, mag nie aan 'n lijk raak. Hy het aan die liggaam geraak. Hy is 'n Nasareer. Hey, die man is besig om homself te ontheilig. O nee, is hy wat die lewe bring. Hy is by Isak die een wat aan God toegewy is. En omdat hy al die dinge gedoen het in ons plek, broeder en suster, is dit 'n groot genade dat die Heilige Gees ook werk in Godse kinders en dat die Heilige Gees selfs daar waar ons menslik begin dink, ag, hierdie mens, hierdie situasie, dis verby man, daar is nie meer salf aan te smeer nie. Daar begin die Here weer die vlammetjie, die kookies laat rooi word, daar kom weer tekens van lewe uit die dood uit. Daarom moet ons ook van ons kant af as gelowiges, ons kan maklik sommer iemand afskryf. Maar kyk wat ons nou gaan sing hierna op Psalm 87. Wonderbaar is die Here se werk dat selfs die Filistyn sing Psalm 87 sal na Jerusalem toe kom, na die volk toe wat hy eens so beveg en vyandig was en hy sal roem. En hy sal sê, ek is ook in hierdie moederstad gebore. Jerusalem, die plek van die Here, waar een mens niet gebore word, en deel van Godse volk, en erfgenaam van Christus. Amen. Kom ons dank saam. Ons Vader wat in die hemel is, ons dankie dat ons die woord kan hoor, en dat u ook tot ons die woord spreek, in hierdie tyd, in die omgewing waar ons woon en werk, soms is dit so, soos wat Abraham en Isaac gedink het, ja, hier is nie een mens hier rond wat meer vrees vir God het. Soms verbaas hy ons, en is daar nog sulke mense. En dankie Here dat ons ook deel, van sulke mense mag wees, en dat ons ons identiteit nooit hoef weg te steek. Dankie dat ons die volk mag wees, geheilig, afgesonder, bestem en uitverkies tot die lewe, die ewige lewe, tot die ware vryheid wat net u kan bring. Vul ons met die Gees, maak dit binnenkant in ons warm en ijverig, dat ons uit ons willoosheid uit, en uit ons krachteloosheid, dat ons daaruit sal opstaan, in een nieuwe lewe, en sal uitstaan, en nie aan die wêreld gelykvormig sal word. Laat Here so u koninkryk kom, en die naam verheerlik word, en sien ons kinders en ons kleinkinders met ons mee, dat ons vir hulle ook sal vertel, om met u te wandel, want as het nie vir u is, ja dan is alles hopeloos. Ons dank en loof u vir hoop, vir blydskap, dat ons elke dag ook ons werk kan verrig in Christus se naam. Amen. Sien nou geleentheid vir die liefdegawes.
Sing vers 3, 4 en 5. Egypte, Babel, Filistijn en Moore, dat is die mense van Afrika. Ook Tyrus, ken my naam, Tyrus wat die heidendom was, as hoogste skat, wil allemaal noem jou nou die moederstad. En sien hul, ek sien hul, hierdien en hierdien is daar gebore. Hul allemaal nou tot nieuwe heil verkore sal kom, selfs uit die allerverste land. Al sien God hou die moederstad in stand en jubel, die en die is daar gebore. Wat een wonderbare genade, broeders en sisters, dat die kerk Jerusalem ons moeder is, waar ons weergebore is, deur die woord en die gees van die lewende God. Kom ons sing daar die drie verse. Geef je harte tot God en ontvang die seën van die Here. Die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God ons Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees sal met jou wees en bly. Amen.